Welkom terug by Slaapstories vir grootmense. Ons is natuurlik julle gunsteling potgooi om na te luister, so asseblief gee ons reviews en 'n paar sterre daar. Borge skrywers, kom aan man, ons soek julle inligting. Stuur dit vir ons aan slaapstoriesvirgrootmense@gmail.com. As jy op YouTube luister, like, comment en subscribe, en onthou, die Patreon link is op Facebook en onder aan die potgooi inligting as jy nog meer wil hê. Kom nou mensies, word 'n droomwandelaar vir net $1 'n maand en kry 'n shout-out, 2 eksklusiewe episodes elke maand, vroeë toegang tot alle nuwe episodes en ou en nuwe episodes advertensievry. Vir minder as die prys van 'n brood kan jy so lekker luister. En daar is meer as 100 ou episodes advertensievry net vir julle genot. Vandag wil ons net 'n shout-out gee aan Adrian Veldhuisen. Dankie dat jy luister. En ek is hard op soek na misdaad en moordstories. Jy kan vir my so 'n paar idees aanstuur as jy wil, hoor. En aan Melody June, dankie vir die wonderlike ondersteuning. Ja nee, ek sal nie eers by 'n lijk wag hou nie, wat nog van sit en kyk of dit beweeg. Nee wat, ek kom nie eers in daai kamer in nie. En dan aan Lauren Schubert, dankie man, absoluut wonderlik om van jou te hoor. En mensies, onthou hierdie naam, want julle gaan ook meer van Lauren Schubert hoor hier by ons. Mensies, hier waar ons bly waai die wind konstant. Dit is glo seilplankryers se droom. Ek lief die wind, so in mense se hare en oor jou lyf. Die wind het 'n vreemde manier om beide die wêreld en die siel aan te raak. Dit jaag deur bome, oor dakke, deur die hart en dra weg wat ons nie meer nodig het nie. Sommige sê 'n sterk wind maak die lug skoon, ander sê dit roer wat te lank verborge was. Laat die wind die swaar dinge neem, die twyfel, die dowwe gedagtes, die dinge wat bly vasklou. Laat dit bring wat lig is, 'n nuwe geur, 'n nuwe idee, 'n stiller soort hoop. Die wind stel beweging, gees, verandering voor. Dit is die onsigbare wat sigbaar word. Asem van die lewe self. Die wind doen wat hy moet doen, en so doen ons, wanneer ons leer om alles te laat gaan. Geniet vanaand se storie, hoor. Vanaand lees ons die tweestryd van Dr. Hirsch uit die wysheid van Vader Brown deur G.K. Chesterton. Meneer Maurice Brun en meneer Armand Amanak het die sonbedekte Champs-Élysées oorgesteek met 'n soort van lewendige, respektabele houding. Hulle was albei kort, flink en stoutmoedig. Hulle het albei swart baarde gehad wat nie heeltemal by hulle gesigte wou pas nie. Volgens daardie vreemde Franse mode wat regte hare dat lyk soos kunsmatig is. Meneer Brun het 'n donker pruik van 'n baard gehad wat kennelik onder sy onderlip aangeheg was. Meneer Amanak, ter afwisseling, het 2 baarde gehad, een wat by elke hoek van sy uitgesproke ken uitsteek. Hulle was albei jonk, hulle was albei ateïste met 'n ontmoedigende vasgependenheid van uitkyk, maar 'n groot beweeglikheid van uiteensetting. Hulle was albei leerlinge van die groot Dr. Hirsch, wetenskaplike joernalis en moralist. Meneer Brun het naam gemaak met sy voorstel dat die gewone uitdrukking adieu uit al die Franse klassiekie geskrap word en dat 'n klein boete opgelê word vir die gebruik daarvan in die private lewe. Meneer Amanak het hom eerder toegespits op weerstand teen die militarisme en wou die koor van die Maasais verander van all Ames citizens na Agrevis citizens, maar sy antimilitarisme was van 'n eie soortige Galliese soort. 'n Vername en baie welgestelde Engelse kwaker, wat hom kom spreek het om die ontwapening van die hele planeet te reël, was iets wat ontsteld oor Amanak se voorstel dat hulle begin met die soldate wat hulle offisiere skiet. En inderdaad was dit juis hierin dat die 2 mans die meeste van hulle leier en vader in die filosofie verskil het. Dr. Hirsch, al is hy in Frankryk gebore en oordek met die triomfantlikste gunsbewyse van die Franse onderwys, was hy temperamentvol van 'n ander soort, sag, dromerig, menslik, en ten spyte van sy skeptiese stelsel, nie ontbloot van transcendentalisme nie. Hy was kortom meer soos 'n Duitser as 'n Fransman. En hoe baie hulle hom ook bewonder het, iets in die onderbewussyn van hierdie galeers is geïrriteer deur sy pleidooi vir vrede op so vreedsame wyse. Vir hulle party reg deur Europa was Paul Hirsch egter 'n heilige van die wetenskap. Sy groot en stoutmoedige kosmiese teorieë het sy asketiese lewe en onskuldige,
al is dit iets wat koel moraliteit uitgedra. Hy het iets van die posisie van Darwin verdubbel met die posisie van Tolstoy beklee, maar hy was nog 'n anarchis, nog 'n antipatrioot. Sy sienings oor ontwapening was gematig en evolusionêr. Die Republikeinse regering het aansienlike vertroue in hom gestel aangaande verskeie chemiese verbeteringe. Hy het onlangs self 'n geluidlose plofstof ontdek, waarvan die geheim deur die regering sorgvuldig bewaak is. Sy huis het in 'n deftige straat naby die Liege gestaan, 'n straat wat in daardie sterk somer byna so vol plare dak gelyk het as die park self. 'n Ry kastanjebome het die sonskyn versplinter, slegs onderbreek op een plek waar 'n groot kafee na die straat toe uitgeloop het. Regop aan hierdie plek was die wit en groen skerms van die groot wetenskaplike se huis, met 'n eysterbalkon ook groen geverf, wat voor die vensters van die eerste verdieping langs geloop het. Onder dit was die ingang na 'n soort binnehof, vrolik met struike en teels, waarin die twee Franse here in geanimeerde gesprek binne gegaan het. Die deur is vir hulle oopgemaak deur die dokter se ou bediende, Simon, wat altevel as 'n dokter self kon deurgaan. Streng swart pak, bril, grys hare en 'n vertroulike manier. In werklikheid was hy 'n veel meer voorposbare man van die wetenskap as sy meester, Dr. Hirsch, wat 'n gevurkte raduis van 'n kerel was, met net genoeg bol van 'n kop om sy lyf onbeduidend te maak. Met al die erns van 'n groot geneesheer wat 'n voorskrif hanteer, het Simon 'n brief aan meneer Almanak oorhandig. Daardie heer het dit met 'n rasige ongeduld oopgeskeur en vinnig die volgende gelees. Ek kan nie afkom om met julle te praat nie. Daar is 'n man in hierdie huis wat ek weier om te ontmoet. Hy's 'n chauvinistiese offisier Dubois. Hy sit op die trap. Hy het in al die ander kamers die meubels rondgeskop. Ek het my in my studeerkamer toegesluit, oorkant daardie kafee. As julle my liefhet, gaan oorkant na die kafee en wag by een van die tafeltjies buite. Ek sal probeer om hom na julle toe te stuur. Ek wil hê julle moet hom antwoord en met hom handel. Ek kan hom nie self ontmoet nie. Ek kan nie. Ek wil nie. Dit gaan nog 'n druiwe saak wees. P. Hirsch. Meneer Almanak het na Brun gekyk. Meneer Brun het die brief geneem, dit gelees en na meneer Almanak gekyk. Toe het albei hulle flink begeef na een van die klein tafeltjies onder die kastanjings oorkant, waar hulle twee lang glase afskuwelike groen absint bekom het, wat hulle klaarblyklik in enige weer en op enige tyd kon drink. Andersins het die kafee leeg gelyk, behalwe vir een soldaat wat by een tafel koffie gedrink het, en by 'n ander 'n groot man wat 'n klein stroop gedrink het, en 'n priester wat niks gedrink het nie. Maurice Brun het sy keel skoon gemaak en gesê, ons moet natuurlik die meester in elke opsig help, maar... Daar was 'n skielike stilte, en Almanak het gesê, hy mag uitstekende redes hê om nie die man self te ontmoet nie, maar... Voordat enige iemand 'n sin kon voltooi, was dit duidelik dat die indringer uit die huis oorkant uitgesmyt is. Die struike onder die boog het geswaai en oopgebars, toe die ongewenste gas soos 'n kanonkoel uit hulle geskiet is. Hy was 'n stewige figuur in 'n klein skuinsgedrukte trailer vilthoed, 'n figuur wat inderdaad iets algemeen trilleros aan hom gehad het. Die man se skouers was groot en breed, maar sy bene netjies en flink in kniebroeke en gebreide kouse. Sy gesig was bruin soos 'n neut, hy het baie helder en rustelose bruin oë gehad. Sy donker hare is styf teruggekamp voor en kort agter gesny, wat die buitelyne van 'n vierkantige kragtige skedel geteken het, en hy het 'n enorme swart snor gehad, soos die horings van 'n bison. So stewige kop berus gewoonlik op 'n bulnek, maar dit is versteek deur 'n groot kleurige serp om die man se ore toegedraai en voor binne in sy baadjie laat hang, soos 'n soort sierlike lyfband. Dit was 'n serp van sterk dowwe kleure, donkerrooi en oudgoud en pers, waarskynlik van oosterse smaak. Altesaam het die man iets van 'n skakering barbaries aan hom gehad, eerder soos 'n Hongaarse landheer as 'n gewone Franse offisier. Sy Frans was egter klaarblyklik die van 'n geboortige, en sy Franse patriotisme was so impulsief dat dit effens belaglik was. Sy eerste daad toe hy die boog uitgespat het, was om met 'n kalon geskal in die straat af te skree, is hier enige Fransmanne, asof hy in Mekka na Christene gesoek het.
Armenak en Brun het dadelik opgestaan, maar hulle was te laat. Mense het al van die straathoeke afgehardloop. Daar was 'n klein maar al groeiende skare. Met die vinnige Franse instink vir die straatpolitiek het die man met die swart snor reeds na 'n hoek van die kafee toe gehardloop, op een van die tafels gespring en 'n tak van die kastaaiing vasgrypend om hom te steun geskree, soos Camille Desmoulins eenmaal geskree het, toe hy 'n eikeblaar onder die volk uitgestrooi het. Fransmanne, het hy geskree, ek kan nie praat nie. God help my, dis hoekom ek praat. Die kerels in hulle vuil parlemente wat leer om te praat, leer ook om stil te bly, stil soos daardie spioen wat in die huis oorkant wegkruip. Stil soos hy is wanneer ek op my slaapkamer deur klop. Stil soos hy nou is, al hoor hy my stem oor hierdie straat en bewe waar hy sit. O, hulle kan wel sprekend stil bly, die politici, maar die tyd het gekom dat ons wat nie kan praat nie, moet praat. Julle word verraai aan die Pruise, verraai op hierdie oomblik, verraai deur daardie man. Ek is Jules de Beau, kolonel van artillerie, Belfort. Ons het gister 'n Duitse spioen in die voorge gegryp en 'n stuk papier is by hom gevind. 'n Papier wat ek in my hand hou. O, hulle het probeer om dit te smoor, maar ek het dit direk geneem na die man wat dit geskryf het, die man in daardie huis. Dit is in sy handskrif. Dit is met sy voorletters onderteken. Dit is 'n aanwysing om die geheim van hierdie nuwe geluidlose kruit te vind. Hirsch het dit uitgevind. Hirsch het hierdie nota daaroor geskryf. Hierdie nota is in Duits en is in 'n Duitser se sak gevind. Sê vir die man die formule vir kruit is in 'n grys koevert in die eerste laai links van die sekretaris se lesenaar, oorlogskantoor, in rooi ink. Hy moet versigtig wees. PH. Hy het kortsinnig gerammel soos 'n snel vuurgeweer, maar hy was klaarblyklik die soort man wat of mal of reg is. Die massa van die skare was nasionalisties en reeds in dreigende rumoer, en 'n minderheid van ewe woedende intellektueles, gelei deur Armagnac en Brun, het na die meerderheid meer strydlustig gemaak. As dit 'n militêre geheim is, het Brun geskree, hoekom skree jy dit in die straat uit? Ek sal julle sê hoekom, het de Boa oor die gebrul van die skare uitgedonder. Ek het na hierdie man toe gegaan op regheid en ordentlike wyse. As hy enige verduideliking gehad het, kon dit 'n volledige vertroulikheid gegee word. Hy weier om te verduidelik. Hy verwys my na 2 vreemdelinge in 'n kafee as na 2 lakeie. Hy het my uit die huis gegooi, maar ek gaan weer daarin met die mense van Parys agter my. 'n Geskree die fasade van die herehuis laat skud en 2 klippe het gevlieg, waarvan een 'n venster bo die balkon gebreek het. Die verontwaardige kolonel het weer onder die boog ingeduik en is binne gehoor hoe hy skree en donder. Elke oomblik het die menslike see weier en weier gegroei. Dit het teen die reëlings en die trappe van die verraaier se huis opgegolf. Dit was reeds seker dat die plek soos die Bastille oopgebars sou word, toe die gebreekte Franse venster oopswaai en Dr. Hirsch op die balkon uitgekom het. Vir 'n oomblik het die woede half in gelag verander, want hy was 'n belaglike figuur in so 'n toneel. Sy lang kaal nek en aflopende skouers was in die vorm van 'n champagnebottel, maar dit was die enigste feeslike ding aan hom. Sy jas het aan hom gehang soos aan 'n kapstok. Hy het wortelkleurige hare lank en onversorgd gedra. Sy wange en ken is volop omraam deur een van daardie irriterende baarde wat ver van die mond begin. Hy was baie bleek en hy het blou brille gedra. Bleek soos hy was, het hy met 'n soort prim beslisheid gepraat, sodat die gepeupel stil geword het in die middel van sy derde sin. Net 2 dinge om nou vir julle te sê. Die eerste is vir my vyande, die tweede vir my vriende. Aan my vyande sê ek, dis waar dat ek meneer de Beau nie wil ontmoet nie, al storm hy hier buite hierdie selfde kamer. Dis waar dat ek 2 ander mans gevra het om hom namens my te konfronteer. Ek sal julle sê hoekom, omdat ek hom nie wil en nie mag sien nie, omdat dit teen alle reëls van waardigheid en eer sou wees om hom te sien. Voor ek triomfantlik voor 'n hof gerehabiliteer word, is daar 'n ander arbitrasie wat hierdie heer my as die heer skuld, en deur hom na my sekondante te verwys, hou ek my streng aan. Armagnac en Brun het hulle hoede wild geswaai, en selfs die dokter se vyande het gejuig oor hierdie onverwagte trotse uitdaging. Weer was 'n paar sinne onhoorbaar, maar hulle kon hom hoor sê, aan my vriende,
Ek sou self altyd wapens suiwer intellektueel verkies, en tot dit sal 'n ontwikkelende mensdom sekerlik onbeperk. Maar ons eie kosbaarste waarheid is die grondkrag van materie en oorerwing. My boeke is suksesvol, my teorieë is onweerlê, maar in die politiek ly ek onder 'n vooroordeel wat byna fisies in die Franse is. Ek kan nie praat soos Clemenceau of Terrelude nie, want hulle woorde is soos egos van hulle pistole. Die Franse vra vir 'n tweevegter soos die Engelse vra vir 'n sportsman. Wel, ek gee my bewyse. Ek sal hierdie bambaarse omkoopgeld betaal en dan vir die res van my lewe terugkeer na die rede. 2 mans is onmiddellik uit die skare self gevind om hulle dienste aan kolonel De Boer te bied, wat kort daarop tevrede uitgekom het. Een was die gewone soldaat met die koffie, wat eenvoudig gesê het, ek sal vir u optree, meneer, ek is die hertog van Wallonès. Die ander was die groot man, wie se vriend die priester hom eers probeer afraai het, en toe alleen weggestap het. In die vroeë aand is 'n ligte ete agter in die Café Jalamain uitgesit, alhoewel dit deur geen glas of vergulde pleisterdak oor hoof is nie, was die gaste byna almal onder 'n delikate en onreëlmatige dak van blare. Want die suurbome het so dig rondom en tussen die tafels gestaan, dat dit iets van die halfskemer en skittering van 'n klein boord gegee het. By een van die sentrale tafels het 'n baie kort priester in volkome eensaamheid gesit en hom toegewy aan 'n skottel vol wit visies met die ernstigste soort genot. Omdat sy daaglikse lewe baie eenvoudig was, het hy besondere smaak gehad vir skielike afsonderlike weelde. Hy was 'n ingetoomde lekkerbek. Hy het nie sy oë van sy bord gelig nie, rondom welke rooipeper, suurlemoene, bruinbrood en botter ensovoorts streng opgestel was, totdat 'n lang skadu oor die tafel geval het en sy vriend Flambeau oorkant hom gaan sit het. Flambeau was mismoedig. Ek is bang ek moet hierdie saak laat vaar, het hy swaar gesê. Ek is heeltemal aan die kant van die Franse soldate soos De Boer en heeltemal teen die Franse ateïste soos Hirsch. Maar dit lyk my in hierdie geval het ons 'n fout gemaak. Die hertog en ek het gedink dis maar goed om die aanklag te ondersoek en ek moet sê ek is bly ons het. Is die papier dan 'n vervalsing, het die priester gevra. Dis juist die vreemde ding, het Flambeau geantwoord. Dit lyk presies soos 'n handskrif en niemand kan enige fout daarin uitwys nie. Maar dit is nie deur Hirsch geskryf nie. As hy 'n Franse patriot is, het hy dit nie geskryf nie, want dit gee inligting aan Duitsland. En as hy 'n Duitse spioen is, het hy nie geskryf nie, omdat dit nie inligting aan Duitsland gee nie. Jy bedoel die inligting is verkeerd, het Vader Brown gevra. Verkeerd, het die ander geantwoord. En verkeerd presies waar Dr. Hirsch reg sou gewees het, oor die wegsteekplek van sy eie geheime formule in sy eie amptelike departement. Met vergunning van Hirsch en die owerhede is die hertog en ek inderdaad toegelaat om die geheime laai by die oorlogskantoor te inspekteer waar die Hirsch-formule gehou word. Ons is die enigstes wat dit ooit geken het, behalwe die uitvinder self en die minister van oorlog. Maar die minister het dit toegelaat om Hirsch van veg vry te stel. Na dit kan ons werklik nie vir De Boer steun as sy onthulling 'n ligsinnige misvatting is nie. En dit is, het Vader Brown gevra. Dit is, het sy vriend somber gesê. Dis 'n lomp vervalsing deur iemand wat niks van die werklike wegsteekplek geweet het nie. Dit sê die papier is in die kas aan die regterkant van die sekretaris se lesenaar. Inderwaarheid is die kas met die geheime laai 'n end links van die lesenaar. Dit sê die grys koevert bevat 'n lang dokument in rooi ink geskryf. Dit is nie in rooi ink geskryf nie, maar in gewone swart ink. Dit is klaarblyklik absurd om te sê dat Hirsch 'n fout kon maak oor 'n papier waarvan niemand behalwe hy self geweet het nie, of dat hy 'n buitelandse dief sou wou help om deur te laat tas in die verkeerde laai. Ek dink ons moet dit laat vaar en vir ou Wortels om verskoning vra. Vader Brown het blykbaar nagedink. Hy het 'n klein wit visie met sy vurk opgelig. Julle is seker die grys koevert was in die linkerkas, het hy gevra. Positief, het Flambeau geantwoord. Die grys koevert, dit was eintlik 'n wit koevert, was. Vader Brown het die klein silwervisie in die vurk neergesit en oorkant na sy metgesel gestaar. Wat? Het hy met 'n veranderende stem gevra. Wel wat? Het Flambeau herhaal en flink geëet. Dit was nie grys nie, het die priester gesê.
Flambou, jy maak my bang. Waarop op dese aarde is jy bang? Ek is bang vir 'n wit koevert, het die ander ernstig gesê. As dit nou maar net grys was, hang alles. Dit kon net sowel grys gewees het. Maar as dit wit was, is die hele saak swart. Die dokter het tog met 'n bietjie van die ou swawel gepeter. Maar ek sê jou, hy kon nie so 'n nota geskryf het nie, het Flambou uitgeroep. Die nota is volkome verkeerd oor die feite, en onskuldig of skuldig, Dr. Hirsch het alles van die feite geweet. Die man wat daardie nota geskryf het, het alles van die feite geweet, het sy geestelike metgesel ernstig gesê. Hy kon dit nie so verkeerd gekry het, sonder om van hulle te weet nie. 'n Mens moet averegs baie weet om op elke punt verkeerd te wees, soos die duiwel. Bedoel jy? Ek bedoel, 'n man wat sommer op goed geluk lieg, sou iets van die waarheid vertel het sy vriend ferm gesê. Veronderstel iemand stuur jou om 'n huis te vind met 'n groen deur en 'n blou gordyn, met 'n voortuin maar geen agtertuin nie, met 'n hond maar geen kat nie, en waar hulle koffie drink maar nie tee nie. Jy sou sê as jy geen sodanige huis vind nie, dat dit alles opgemaak is. Maar ek sê nee. Ek sê, as jy 'n huis vind waar die deur blou en die gordyn groen is, waar daar 'n agtertuin en geen voortuin is nie, waar katte algemeen is en honde op die plek geskiet word, waar tee by die liters gedrink word en koffie verbied is, dan sou jy weet, jy het die huis gevind. Die man moes daardie bepaalde huis geken het, om so akkuraat, onakkuraat te wees. Maar wat kan dit beteken, het die man oorkant geëis. Ek kan nie dink nie, het Brown gesê. Ek verstaan hierdie Hirsch aangeleentheid glad nie. Solank as wat dit net die linkerkas in plaas van die regter was, en rooi ink in plaas van swart, het ek gedink dit moes die toevallige glipse van 'n vervalser wees, soos jy sê. Maar 3 is 'n mystieke getal, dit rond dinge af, dit rond dit af. Dat die aanwysings oor die laai, die kleur van die ink, die kleur van die koevert, dat geen van hulle toevallig reg is nie, dit kan nie 'n toeval wees nie, dit was nie. Wat was dit dan? Verraad? Het Flambou gevra, terwyl hy sy ete hervat. Ek weet ook nie dit nie, het Brown geantwoord, met 'n gesig van blote verbuistering. Die enigste ding waaraan ek kan dink, wel ek het nooit daardie Dreyfus saak verstaan nie. Ek kan altyd morele getuienis makliker begryp as die ander soorte. Ek gaan volgens 'n man se oë en stem, jy weet, en of sy gesin gelukkig lyk, en volgens watter onderwerpe hy kies, en vir my. Ek was verward in die Dreyfus saak, nie deur die verskriklike dinge wat aan albei kante toegeskryf is nie. Ek weet, al is dit nie modern om so te sê nie, dat die menslike natuur op die hoogste plekke steeds in staat is om sensie of Borgia te wees. Nee, wat my verbaas het was die opregtheid van beide partye. Ek bedoel nie die politieke partye nie, die voetvolk is altyd by benadering eerlik en dikwels bedrieg. Ek bedoel die persone in die stuk. Ek bedoel die samesweerders, as hulle samesweerders was. Ek bedoel die verraaier, as hy 'n verraaier was. Ek bedoel die mans wat moes geweet het wat die waarheid is. Nou Dreyfus het aangehou soos 'n man wat geweet het hy is 'n verongelukte man. En tog het die Franse staatsmanne en soldate aangehou, asof hulle geweet het hy was nie 'n verongelukte man nie, maar eenvoudig 'n verkeerde een. Ek bedoel nie hulle het goed opgetree nie. Ek bedoel hulle het opgetree asof hulle seker was. Ek kan nie hierdie dinge beskryf nie, ek weet wat ek bedoel. Ek wens ek het geweet, het sy vriend gesê. En wat het dit met ou Hirsch te doen? Veronderstel iemand in 'n posisie van vertroue, het die priester voortgegaan, begin om die vyand inlig te gee, omdat dit valse inligting is. Veronderstel hy het self gedink hy red sy land deur die buitelander te mislei. Veronderstel dit bring hom in spionasiekringe en klein lenings word aan hom gemaak en klein knope aan hom vasgebind. Veronderstel hy hou sy teenstrydige posisie op 'n verwarde manier vol, deur nooit die buitelandse spioene die waarheid te vertel nie, maar dit al hoe meer te laat raai. Die beter deel van hom, wat daarvan oor is, sou steeds sê, ek het die vyand nie gehelp nie, ek het gesê dit is in die linkerkas. Die minderwaardige deel van hom sou reeds sê, maar jy mag die verstand hê om te sien, dit beteken die regter. Ek dink dit is sielkundig moontlik, jy weet, in 'n verligte eeu.
Dit mag sielkundig moontlik wees, het Flambeau geantwoord, en dit sou Dreyfus beslis verklaar asof hy seker was hy is onreg, en sy beoordelaars dat hulle seker was hy is skuldig. Maar dit hou nie histories water nie, want Dreyfus se dokument, as dit sy dokument was letterlik korrek. Ek het nie aan Dreyfus gedink nie, het Vader Brown gesê. Stilte het om hulle neergedaal soos die tafels leeggeloop het. Dit was reeds laat, al het die sonlig nog aan alles bly klou, asof dit by toeval in die bome vasgehaak het. In die stilte het Flambeau sy stoel skerp geskuif, 'n geïsoleerde weergalmende geluid gemaak en sy elmboog oor die hoek daarvan gegooi. Wel, het hy nogal hard gesê, as Hus nie beter is as 'n skugter verraadsbedrywer nie. Jy moenie te hard wees op hulle nie, het Vader Brown sag gesê. Dis nie geheel en al hulle skuld nie, maar hulle het geen instinkte nie. Ek bedoel daardie dinge wat 'n vrou laat weier om met 'n man te dans, of 'n man om aan 'n belegging te vat. Hulle is geleer dat dit alles 'n kwessie van graad is. Hoe dit ook al sê, het Flambeau ongeduldig uitgeroep. Hy is nie 'n kersvlam langs my prinsipaal nie, en ek gee hiermee deur. Audeboe mag 'n bietjie mal wees, maar hy is tog in 'n sekere sin 'n patriot. Vader Brown het witversies bly verorber. Iets in die stugge manier waarop hy dit gedoen het, het Flambeau se vurige swart oë oor sy metgesel weer laat daal. Wat skort met jou, het Flambeau geëis. Dubois is in daardie opsig reg. Jy twyfel nie aan hom nie? My vriend, het die klein priester gesê, terwyl hy sy mes en vurk neersit in 'n soort koue wanhoop. Ek twyfel aan alles. Alles bedoel ek, wat vandag gebeur het. Ek twyfel aan die hele verhaal, al is dit voor my oë opgevoer. Ek twyfel aan elke gesig wat my oë sedert die moorde gesien het. Daar's iets in hierdie saak heeltemal anders as die gewone polisieraaisel, waar een man min of meer lieg en die ander man min of meer die waarheid praat. Hier is beide mans. Wel, ek het jou die enigste teorie gesê waaraan ek kan dink wat enige iemand sou kon bevredig. Dit bevredig my nie. Ook nie my nie, het Flambeau fronsend geantwoord, terwyl die ander voortgegaan het om vis te eet met 'n lig van volle berusting. As al wat jy kan voorstel daardie gedagte is van 'n boodskap wat deur teenoorgesteldes oorgedra word, noem ek dit besonder slim. Maar, wel, wat sou jy dit noem? Ek sou dit dun noem, het die priester prontuit gesê. Ek sou dit besonder dun noem, maar dit is die snaakse ding oor die hele saak. Die leuen is soos 'n skoolseunsin. Daar is net 3 weergawes, Dubois en Hirschen, en daar die verbeelding van myne. Of daar die nota is geskryf deur 'n Franse offisier om 'n Franse amptenaar te ruïneer, of dit is geskryf deur die Franse amptenaar om Duitse offisiere te help, of dit is geskryf deur die Franse amptenaar om Duitse offisiere te mislei. Goed dan, jy sou verwag dat 'n geheime papier wat tussen sulke mense gaan, amptenare en offisiere, heeltemal anders sou lyk as dit. Jy sou waarskynlik 'n syfer verwag, beslis afkortings, heel beslis wetenskaplike en streng professionele terme. Maar hierdie ding is uitvoerig en eenvoudig, soos 'n penny spook storie. In die persgrot sal jy die goue kus vind. Dit lyk asof dit bedoel was om dadelik deursien te word. Nouliks kon hulle dit inneem toe 'n kort figuur in Franse uniform soos die wind na hulle tafel aangestap het en met 'n soort bons gaan sit het. Ek het buitengewone nuus, het die hertog van Valence gesê. Ek kom pas van ons kolonel af. Hy pak op om die land te verlaat en hy vra ons om sy verskonings te maak. Wat? Het Flambeau uitgeroep met 'n ongeloof wat byna afgryslik was. Verskoning maak? Ja, het die hertog nors gesê. Daar en dan, voor almal, wanneer die swaarde getrek is, en ek en jy moet dit doen, terwyl hy die land verlaat. Maar wat kan dit beteken, het Flambeau uitgeroep. Hy kan tog nie bang wees vir daardie klein Hirsch nie. Donder weer, niemand kan bang wees vir Hirsch nie. Ek glo dis 'n komplot, het Vallones gesis, 'n komplot van die Jode en vrymesselaars. Dis bedoel om glorie vir Hirsch op te bou. Vader Brown se gesig was alledaags, maar merkwaardig tevrede. Dit kon glinster van onkunde sowel as van kennis, maar daar was altyd een flits wanneer die dwaase masker val en die wyse masker in sy plek pas. En Flambeau, wat sy vriend geken het, het geweet dat sy vriend skielik verstaan het. Brown het niks gesê nie, maar sy bord vis klaargemaak. Waar het jy ons kosbare kolonel laas gesien, het Flambeau knorrig gevra.
Hy is daar by die Hotel St. Louis by Elysée, waarheen ons saam met hom gery het. Hy pak, sê ek jou. Sal hy nog daar wees, dink jy? Het Flambeau gevra en na die tafel gefrons. Ek dink nie hy kan al wegkom nie, het die hertog geantwoord. Hy pak vir 'n lang reis. Nee, het Vader Brown heel eenvoudig gesê en skielik opgestaan. Vir 'n baie kort reis. Vir een van die kortstes in werklikheid. Maar ons kan hom nog betyds vang as ons daarheen in 'n motorkar gaan. Niks meer was uit om te kry totdat die kar by die hoek van die Hotel St. Louis omgeswaai het, waar hulle uit is, en hy die groep in 'n sypad gelei het, wat reeds in diep skadu deur die groeiende skemer gelê het. Eenmaal toe die hertog ongeduldig gevra het of Hirsch aan verraad skuldig is of nie, het hy nogal afwesig geantwoord. Nee, net aan ambisie, so Caesar. Toe het hy ietwat inkonsekwent bygevoeg. Hy leef 'n baie eensame lewe. Hy moes alles self doen. Want as hy ambisieus is, behoort hy nou tevrede te wees, het Flambeau nogal bitter gesê. Die hele Parys sal hom toejuig, nou dat ons vervlakte kolonel koers gekies het. Moenie so hard praat nie, het Vader Brown sy stem laat sak. Jou vervloekte kolonel is net voor. Die ander twee het geskrik en verder terug in die skadu's van die muur geskuif, want die stewige figuur van hulle weghol prinsipaal kon inderdaad voor hulle gesien word, hoe hy in die skemer voortskuifel, 'n tas in elke hand. Hy het min of meer gelyk soos toe hulle hom die eerste keer gesien het, behalwe dat hy sy skilderagtige bergklim kniebroek verruil het vir 'n konvensionele langbroek. Dit was duidelik dat hy reeds uit die hotel ontsnap het. Die steegie waarin hulle hom gevolg het, was een van die wat lyk of hulle aan die agterkant van dinge lê en soos die verkeerde kant van die verhoogdekor lyk. 'n kleurlose aaneenlopende muur het aan die een kant daarvan geloop, met onderbrekings op plekke, deur vaal en vuil bedekte deure, almal diggesluit en sonder kenmerk, behalwe vir die kruitskryfsels van 'n verbygaande kind. Die bopunte van bome, meestal nogal neerslagtige immergroenes, het van tyd tot tyd oor die kroon van die muur opgekyk, en anderkant hulle in die grys en pers skemer kon die agterkant van 'n lang terras van hoë Paryse huise gesien word, werklik betreklik naby, maar om een of ander rede so ontoeganklik soos 'n ry marmerberge. Aan die ander kant van die steegie het die hoë vergulde reëlings van 'n sombere park geloop. Flambeau het nogal vreemd om hom heen gekyk. Weet jy, het hy gesê, daar is iets aan hierdie plek wat... Ha, het die hertog skerp uitgeroep. Daardie kerel is weg, verdwyn, soos 'n vervlakste fietjie. Hy het 'n sleutel, het hulle geestelike vriend verduidelik. Hy het net in een van hierdie tuindeure ingegaan, en terwyl hy praat, het hulle gehoor hoe een van die dowwe houtdeure weer met 'n klik voor hulle toeklap. Flambeau het tot by die deur gestap wat byna voor sy gesig toegeslaan het en vir 'n oomblik daar bly staan. Sy swart snor bytend in 'n woede van nuuskierigheid. Toe het hy sy lang arms opgeswaai en hom soos 'n aap boontoe geswaai en op die kruin van die muur gaan staan, sy enorme gestalte donker teen die perslig deur die donkere boomtoppe. Die hertog het na die priester gekyk. Dubois se ontsnapping is meer vernuftig as wat ons gedink het hy gesê, maar ek veronderstel hy ontsnap uit Frankryk. Hy ontsnap van orals, het die ander geantwoord. Wallonnet se oë het geblink, maar sy stem het gesak. Bedoel jy selfmoord, het hy gevra. Julle sal nie sy lijk kry nie, het die ander geantwoord. 'n soort kreet het van Flambeau daar bo op die muur gekom. Ek weet nou wat hierdie plek is, maar dit is die agterkant van die straat waar ou Hirsch woon. Ek het gedink ek kan die agterkant van 'n huis so goed as die agterkant van 'n man herken. En Dubois het daar ingegaan, het die hertog uitgeroep, sy heup klappend. Wel, hulle sal mekaar dan tog ontmoet. En met skielike galliese lewendigheid het hy op die muur langs Flambeau opgeklim en daar gaan sit en letterlik sy bene van opwinding laat hang en swaai. Die priester alleen het ondergebly, teen die muur geleun, met sy rug na die hele teater van gebeure en verlangend oorkant na die park se pilare en die skitterende skemerige bome gekyk. Die hertog, al was hy prikkelbaar, het die instinkte van aristokraat gehad en wou eerder na die huis staar as daarna loer. Maar Flambeau, wat die instinkte van 'n inbreker en 'n speurder gehad het hom reeds uit die muur afgerol in die vurk van 'n uitspattige boom, van waar hy redelik naby kon kruip aan die enigste verligte venster in die agterkant van die hoë donker huis. 'n Rooi gordyn is oor die lig maar skeef afgetrek, sodat dit aan een kant gaap,
en deur sy nek op 'n tak te waag wat so verraderlik soos 'n stokkie gelyk het, kon Flambou net sien hoe kolonel De Boer rondloop in 'n helder verligte en luukse slaapkamer. Maar so naby as wat Flambou aan die huis was, het hy die woorde van sy kollegas by die muur gehoor en dit in 'n lae stem herhaal. Ja, hulle sal nou tog ontmoet. Hulle sal nooit ontmoet nie, het Vader Brown gesê. Hirsch was reg toe hy gesê dat in so 'n saak die prinsipale nie behoort te ontmoet nie. Het jy al daardie vreemde sielkundige verhaal van Henry James gelees, van twee persone wat mekaar so voortdurend per ongeluk misgeloop het, dat hulle nogal bang vir mekaar begin voel het en gedink het, dit is noodlot. Dit is iets van dieselfde soort, maar nuwer. Daar is mense in Parys wat hulle van sulke morbide nikke sal genees, het Wallonès wraakgierig gesê. Hulle sal beslis moet ontmoet as ons hulle gevange neem en dwing om te veg. Hulle sal nie op die oordeelsdag ontmoet nie, het die priester gesê. As God die Almagtige die veldmeester se staf vashou, as Saint Michael die trompet blaas vir die swaarde om te kruis, self dan, as een van hulle gereed staan, sal die ander nie kom nie. Of wat op aarde beteken al hierdie mystiek, het die hertog van Wallonès ongeduldig uitgeroep. Hoekom op aarde moet hulle nie soos ander mense mekaar ontmoet nie? Hulle is elkeen teenoorgesteldes, het Vader Brown met 'n vreemde soort glimlag gesê. Hulle weerspreek mekaar, hulle kanselleer mekaar, om so te sê. Hy het voortgegaan om na die donkerende bome oorkant te staar, maar Wallonès het sy kop skerp gedraai op 'n onderdrukte uitroep van Flambou. Daardie navorser, wat in 'n verligte kamer geloer het, het pas gesien hoe die kolonel na 'n paar tree begin om sy jas uit te trek. Flambou se eerste gedagte was, dat dit werklik na geveg gelyk het, maar hy het die gedagte gou laat vaar vir 'n ander. Die fermheid en vierkantigheid van De Boer se bors en skouers was alles 'n kragtige stuk opstop, en het saam met sy jas uitgekom. In sy hemp en broek was hy 'n betreklike skraal heer, wat oor die slaapkamer na die badkamer geloop het met geen meer strydlustige doel as om hom te was nie. Hy het oor 'n wasbak gebuk, sy druipnatte hande en gesig aan 'n handdoek afgedroog en weer gedraai, sodat die sterk lig op sy gesig val. Sy bruin vel was weg, sy groot swart snor was weg, hy was glad geskeer en baie bleek. Niks het van die kolonel oorgebly nie, behalwe sy helder, valkagtige bruin oë. Onder die muur het Vader Brown in swaar besinning voorgegaan, asof met homself. Dis alles net soos wat ek vir Flambou gesê het. Hierdie teenoorgesteldes deeg nie, hulle werk nie, hulle beklei nie. As die wit in plaas van swart is en solied in plaas van vloeibaar en so aanreg deur, dan is daar iets verkeerd, meneer. Daar is iets verkeerd. Een van hierdie mans is blond en die ander donker, een fors en die ander maar, een sterk en die ander swak. Een het 'n snor en geen baard nie, sodat jy nie sy mond kan sien nie. Die ander het 'n baard en geen snor nie, sodat jy nie sy ken kan sien nie. Een het hare tot teen sy skedel afgesny, maar 'n serp om sy nek te verberg. Die ander het lae hembande, maar lang hare om sy skedel te verberg. Dis alles te netjies en korrek, meneer, en daar is iets verkeerd. Dinge wat so teenoor mekaar gemaak is dinge wat nie kan rusie maak nie. Oral waar die een uitsteek, sink die ander in, soos 'n gesig en 'n masker, soos 'n slot en 'n sleutel. Flambou het met 'n gesig so wit soos 'n laken by die huis ingeloer. Die bewoner van die kamer het met sy rug na hom gestaan, maar voor 'n spieël, wat reeds 'n soort raamwerk van rye rooi hare om sy gesig gepas het, wat ongeorden van die kop af hang en om die kake en ken klou, terwyl dit die spottende mond blootlaat. So in die spieël gesien het die wit gesig gelyk soos die gesig van Judas, wat gruwelik lag en omring is deur kappende vlamme van die hel. Vir 'n oomblik het Flambou die vurige rooi-bruin oë sien dans, toe is hulle bedek met 'n paar blou brille. 'n los swart jas is aangetrek. Die figuur het verdwyn na die voorkant van die huis. 'n paar oomblikke later het 'n gebrul van volkse toejuiging uit die straat daar ander kant aangekondig dat Dr. Hirsch weer op die balkon verskyn het. Lekker slaap.